Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit Gods woordheid doen. Dit is weer eens vir ons een voorreg om hier welkom te heet en ons is nog steeds bezig met ons studies uit Gods woordheid wat sê rus in Christus. Vandag gaan ons kyk na die sabbatsrus. Ons gaan bietjie meer kyk hoe ons die sabbat kan ervaar, wat die sabbat vir ons beteken en hoe ons dit saam met ons vriende en familie kan deurbring. Vandag, saam met my in die atelier, is leraar Pierre Nieuw, die leraar van die Cordonia District en spreker direkteur van Inframedia Ministries. Ons gaan u toch vra om te subscribe en ook die notificaties aan te sit en like asseblief hier die video's van ons en share dit met julle vriende en familie sodat hulle ook die waarde en die seëninge daaruit kan kry. Ja, Pierre, baie welkom weer eens. Dis lekker om jou weer in die atelier te hê. Laat ons 'n bietjie saam kan gesels oor Gods woord. Ek weet jy het so 'n bietjie rondgery. Ek hoop jy is uitgerus. Laat ons 'n bietjie kan aangaan en weer die hoe sê hulle die spreekwoordelike die bil by die horings pak. Amen. Maar voor ons na ons studie toe oorgaan, Pierre, ek wonder of jy nie net vir ons openingsgebed wil doen en ons nooi ons kykers uit om ook hulle hoofde saam met ons te buig. Amen. Kom ons sê die oog. Dankie liewe Heer vir die liefde en die genade. Dankie dat ons die woord kan oopmaak en bietjie dieper kan delf. Ek bid dat U ons sal sien. Ek bid dat U die Heilige Gees sal stuur om ons wysheid en insig te gee. Heer, dat ons die beloftes kan ontdek wat U vir ons opgesluit het in die Bybel. Dit is ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Ons thema rus in Christus. Amen. Ons het nou al vir 'n hele paar weke gestudeer van die konsep van rus. Ons het begin daar waar die lewe is chaos, ons hart loop rond 24/7. Ons het na verskillende aspekte gekyk. En in laas week se studie het ons gekyk na die ritmes. Ja. En dat die 7 dae week is die enigste ene wat nie in 'n natuur wet vasgevang word nie. Ons het uitgegaan en ons het gesê dit is omdat God die aarde geskape het in 7 dae. Ja. Ons het 'n bietjie gekyk na die ritmes, daai ritmes van as die son sak, is die nuwe dag daar, jy moet rus kry, jy moet uitrus, jy kan nie net wag vir die sabbatdag om aan te breek wanneer die sabbat aanbreek nie, maar jy moet dan al reeds vooruit uitgerus wees. Nou vandag spesifiek wil ons 'n bietjie meer inzoom, ons wil 'n bietjie meer kyk na die sabbatsrus. Nou natuurlik, ons gaan van die veronderstelling uit en ons wil nie die Bybelstudie hier doen nie, dat die sabbatdag is van son onder Vrydag aand tot son onder Saterdag aand. Ja. Dit is nie 'n studie vir vandag nie. Ons gaan nie na die bewyse daarvan kyk nie. Dit is ons uitgangspunt van waar ons vandag na kyk. So die sabbat, hoekom is dit belangrik vir ons om te weet dat die sabbat is 'n spesiale dag of hoekom is dit 'n spesiale dag wat die Here dit vir ons gegee het? Maar as ek nou kan dink, ek dink dit is 'n geskenk wat die Here vir ons gegee het. Dit is soos 'n halwe tyd om verhoudings te kweek, as ek dit so kan sê. As ons sien die sabbat, die mens was op die 6de dag geskape en die eerste volle dag was daar om verhouding met die mens tussen mekaar en met God te hê. En ek dink daar's 'n versie wat dit eintlik ook vir my so mooi sê as ons blaai na Markus 2 vers 27 toe. Dan sê Markus dit eintlik baie baie mooi vir ons in Markus 2 vers 27. En dit is Jesus wat hier praat en hy sê hy het ook vir hulle gesê die sabbat is gemaak vir die mens en nie die mens vir die sabbat nie. Wat vir my nogal 'n baie baie meer diepte in die sabbat ingee. As ek dit so kan stel. So met ander woorde, soos die tuin van Eden
ja. geskep is vir die mens. Ja. Soos wat die plante en die vrugte geskep was vir die mens om ja. van te eet. Soos wat die hele aarde gedoen was, ja. alles vir die mens gegee is, was die Sabbat die laaste geskenk. Wat die Here vir die mens gegee het. En ek sê altyd, dit is wonderlik, ons weet die Sabbat is die sewende dag van die skepingsweek, ja. maar ek sê altyd, dit was die heel eerste dag, ja. wat Adam en Eva, 'n volle 24 uur met hul skepper kon deurbring. En dis vir my 'n wonderlike ja. Punt om te begin, dat die Here het nie gesê, okay, ek julle nou gemaak, okay, gaan nou aan vir 'n week en dan ja. kom ons by mekaar. Die Here het met hulle begin, ja. en om die verhoudings te bou, ja. en om kracht te kry vir 'n week wat voorlê. Ek dink dit is die belangrikheid wat vir ons uitkom daar op die Sabbat, en wat hierdie tekst wat jy vir ons gelees ja. het, dat die mens is gemaak vir die Sabbat. Met ander woorde, ons moet die Sabbat gebruik ja. om die rus in Christus te kan kry. En ek dink wat vir my so mooi is, dit is ook die eerste tyd wat hulle die kans gehad het om te kyk wat die Here vir hulle geskaap het. Hulle het daai tyd gehad om tyd saam met die Here saam te die absolute beeldskoonheid van die skepping te kon geniet, waar hulle werk die volgende dag moes begin het om alles te name te gee en alles. Ek ja. dink hierdie dag was 'n baie spesiale dag vir hulle selfs aan die begin. Dit was 'n baie spesiale dag en dis hoekom ek hou daarvan om met die woordjie, dit was 'n geskenk gewees. Ja, ek wil amper nou vergelyk, dit kom nou by my op van as jy met 'n nuwe werk begin, die eerste dag as jy by die werk instap, dan begin jy nie dadelik met, jy gaan sit nie dadelik in, wacht jy die morgen in werk, daar is eers, excuse, een oriëntasie. Ja. En eers vir jou vertel, hierdie ouwens werk daarmee, die ouwens werk daarmee, dit is wat jy moet doen, dit is wat jy hierdie dag kry, en dan vat jy jou gewoonlik eerst hierdie gebouw, so dat jy kan verstaan, waar pas alles in. Yes. En dit is precies wat die Here eintlik ja. moet Adam en Eva gedoen het, en vir hulle gesê het, maar dit is, jylle word nou, jylle oriëntasie is hier, saam met my. Ja, ja. En ek wil jylle hier die verhouding bou, so kom ons begin op hierdie goeie punt ja. van die verhouding, en ons gaan aan daarmee. Maar wanneer ons kyk, daar is nou twee gedeeltes, wat ons in die Oud Testament kry, en die ene is in Exodus 20, en die ander is in Deuteronomium hoofstuk 5, ja. wat die Sabbat vir ons vasgevang word, in die wet van God. Correct. Nou, ons moet een bietjie daarna kyk en sien, dit praat, so nou en dan praat ek dieselfde en dan praat ek dalk so'n bietjie anders te, en ek wil hê ons moet graag kyk na waar dit dalk van mekaar verskil, die punte, ja. en nie net waar die punte ooreenkom nie, want ja. dit is dieselfde ding waar hulle ooreenkom. So, as jy vir ons dalk daar so ietsie kan uitlig. Ja, gaan ons die verse sommer lees? Ja, kom ons lees het saam. Ek dink, ek is al dan Exodus 20 vers 8 tot 11 lees, en dan kan oom dalk vir ons die Deuteronomium 5 lees. En dan sê, gedenk die Sabbatdag, deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is 'n Sabbat, te ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie, jy, jou seun, jou dogter, jou slaaf, jou slavin, jou dier, die vreemdeling by jou nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde en die see en alles daarin. Maar op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die sewende dag, die Sabbatdag geseën en dit geheilig. So dit sê 'n paar goedjies vir ons. Nou kom ons lees hier die ander skrift hier plaas. Okay. 5 van vers 12 tot 15 lees soos volg. Onderhou die Sabbatdag, daar is klare verskillietjie, ja. ons gaan nou daarna kyk, dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. Ja. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen, twee aksente, werk doen nie. Ja. Jy, of jou seun, of jou dogter, of jou dienstig, of jou diensmag, of jou os, of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, so dat jou diensknegt en jou diensmag kan rus, ja. soos jy. Vers 15, en jy moet daaraan dink dat jy in Egipteland 'n slaaf was, amen. En die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het, deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm, daarom het die Here jou God jou beveel, om die Sabbatdag te onderhou. Nou, daar's ooreenkomste, maar kom ons kyk gou wat die verskil is. Die eerste verskil. Wow, dis
Die ene sê gedenk, die ene sê onderhou. Onderhou. Nou, dit is vir my baie interessant, want dit is ook die enigste gebod wat daar die woorde het. Al die ander sê, jy mag nie, jy mag nie, jy mag nie, jy mag nie. Die ene sê gedenk en onderhou. En onderhou. Nou wat is die verskil? Ek nou dink die twee woorde dink, jy kan my reg help hier. Gedenk is, dink aan die Sabbat. Ja. Onthou die Sabbat. Onthou die Sabbat. En die volgende ene sê, onderhou. Nou, daar is een groot verskil tussen onthou en onderhou. Ja. As jy net iets moet onthou, dan weet jy seker, jy moet dit onderhou. Ja. Maar hier het hulle nou uit slavernij uitgekom. Ja. En die Here sê vir hom, jy moet dit nie net nou onthou dat dit die Sabbatdag is, maar jou eie gewone goed gaan nie. Hmm. Jy moet dit nou begin onderhou. Onderhou. So daar is een sekere manier hoe jy dit moet onderhou. Ja. Dit is die eerste ding, nie. Die Exodus 20 bring uit vir ons, dit verwys ons terug dadelijk na die skepping toe, en jy kan Exodus 20 vanaf vers 8 tot 11 dadelijk terugtrek na Genesis 1 en 2 toe, waar die skepping was. Nee? Met ander woorde, hy sê die skepper van hemel en aarde. Yes. Hierdie ene sê vir jou, dat jy dit heilig soos die Here jou God jou beveel het, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7e dag, hoekom? Dan gaan hy, dan sê hy die selfde type goed, hoekom? Want hy het jou uit Egypte as 'n slaaf uitgebring en verlos. Met ander woorde, in die begin het hy vir jou gesê, jy moet die Sabbat onderhou, want ek is die skepper God. Ek is die skepper. Toe die Here die hemel en die aarde geskep en die geskenk vir Adam en Eva gegee het, hoeveel sonde was daar? Daar was geen sonde. Geen sonde. Dan hoor hy vir hulle gegee en sê, okay, dit is wat julle moet doen, dit is wat julle moet onderhou. Maar die volgende een sê, nou julle kom uit Egypte uit. Nou ons weet, Babylon, of Babel en Egypte, wys vir ons symbolies na sonde toe. Na sonde, ja. Die perverse van dit wat tydelik was. Wat, en hier kom hy en hulle roep, die Here bring hulle uit Egypte land uit. Amen. So hy bring hulle uit, sonde. Nou moet ons nou die type en die antitype by mekaar uitbring vir ons, want ons is nie in Egypte land en ons is nie in letterlijke slavernij nie. Ballingskap, ja. Maar ons is in geestelike slavernij. Want ons is vastgeval in sonde. In sonde. En hier sê die Here vir jou, jy moet onthou dat jy 'n slaaf was. Met ander woorde, daar het reeds vir jou verlossing gekom. Correct. So die Sabbat is gelijk aan verlossing. Want die Sabbat maak jou vry. Correct. En geef vir jou rus. Het geef jou rus. Want ek bedoel, as jy die altijd in sonde moes gewandel, dan is dit spanningsvol. Want, en dis ook om, ek denk die Sabbat so mooi is, want dit weer eens is 'n dag om die Here as skepper te erdenk, te onthou wat hy gedoen het, dat ons gemaakt is hierso, maar ook dan te konde, dat hy verlos ons van ons sonde. En ek denk dus ook om die Sabbatdag so eintlik 'n speciale dag is, en ook 'n dag van rus en ontspanning is. Want as ek daar die onthou, dan het ek eintlik nie baie ding om oor te stres nie. Ja, dit is wat ek sê. Ek kan nou altyd onthou, en ek weet, ek en jy is in dieselfde bootjie. Ons is nie van dadelijk van na matriek af in die bediening en nie, ons het nog eers so 'n bietjie sekulêre werk gedoen. En ek weet nie of jy ook kan weet van die besigheid en kan onthou van die besigheid van die week, en dat jy net die werkse deur kan toemaak. Amen. Vrydag middag 5:00 werkse deur is toe. Ek dink nie eers weer aan die werk nie. Met ander woorde, jy los die geharwar en die gejaag van die werk los jy achter en jy sluit hom af. Ja. Maak nie saak wat se stres daar is by die werk nie. Mm. Ons sal weer hier by sondag middag dalk of sondag sal ons weer begin bekommerd raak oor die week wat nou kom. Ja. Maar dit geef jou daai afsluiting en dit geef jou weer nuwe krag om vir die week aan te gaan. So dit is baie belangrik om in daai rus in te gaan, in die sabbatsrus in te gaan. Die ander puntjie wat vir my die ooreenkomst dalk daarin is, wat ons dalk oor kan gesels, Peer, is hoekom word het so permanent hier so gesit dat
almal wat in jou poorte is, moet rus saam met jou. Maar as hulle nou nie glo soos ek glo nie, wat maak dit dan nou saak? Excuus dat ek dit nou vir jou so sê. Want ons kan nou sien, ja, jou kinders wat in jou huis is, seker, ja, is reg, maar hoekom moet al die ander mense dan ook dan nou? Die vreemdeling in jou poorte moet ook rus. Ja, hoekom? Ek dink dit is dalk mooi, want dit, ja, al is dit nie die persoon se besluit nie, maar op die einde van die dag, as hy rus kry, dan op die einde van die dag kry hy ook die benefit, as ek nou hoor, wat die voordeel, dan, die voordeel uit die sabbat uit, en so ook kan die mense wat rondom jou is, deel hê in op die einde van die dag die seëning, al het hulle nie noodwendig daai oortuiging nie, kan hulle daai oortuiging dalk kry, maar ek dink op die einde van die dag, dan is dit ook 'n tyd wat hulle daar die voordele uit die sabbat kan put, ja. So, al glo mense nie dieselfde as ons nie, is dit vir ons nodig om almal wat vir ons werk, correct, en saam met ons in ons huishouding is, ook daar die verlossings kans te gee en die rus, correct, te kan gee, sodat hulle saam met ons kan rus. Ja. Want nou wil ek teruggaan na Genesis toe en na Markus 2 wat jy vir ons gelees is, want die sabbat is vir die mens gemaakt. Mm. Dit sluit die hele mensdom in. Ja. So, alhoewel, ek sê altyd, almal op hierdie aarde is Godse kinders. Correct. Party weet het nog net nie. Ja. So, as jy nou hoor wat ek sê. So, met ander woorde, hulle wat dat nog nie weet nie, geef hulle ook die voordeel om die sabbat te ervaar, wanneer jy reeds weet, om die sabbat te onderhou, soos wat God jy dit moet doen. En ek dink het kom van dit af as ons daar die konsep verstaan wat sê dat die sabbat is 'n geskenk van God. Geskenk vir die mens. En ek dink as ons daar die ding verstaan, dis hoekom die mense rondom ons ook moet rus. Want dit is 'n geskenk wat aan elkeen toegeëien word. Dit is nie iets wat ons moet doen nie, dit is iets wat ons wil doen. Dit is deel van ons lewe. Dit is 'n geskenk wat die Here vir ons gegee het. En ons moet daai geskenk met ander deel, want die geskenk, correct, is vir ons gegee. Ek wil net so die vinnige puntjie daar vir ons uitbring van die situasie van die slavernij en die sonde. Laat ons net kan kyk in wat se hulle is hier van letterlike slavernij is hulle bevry, en ons is van die slavernij van die sonde. So kom ons kyk dalk, as jy dit het, Johannes 8, het jy Hebreërs, ok, lees vir ons Hebreërs dan 12 vers 1 en 2, wat sê dit vir ons? Wel, Hebreërs 12 vers 1 en 2 sê, daarom terwyl ons ook soos 'n groot wolk getuies rondom ons het, laat ons van elke las ontsla raak, van sonde wat ons so maklik omring, die wedloop wat vir ons voorlê, met volharding sal hardloop, die oog gerig op Jesus, die leidsman, die volleinder van geloof, hy wat ter wille van die vreugde, wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verduur het, die skande daarvan gering geag het, en sy plek aan die regte kant van die troon van God ingeneem het. En het kom daar uit dat Christus het vir ons gesterf, en hy het ons plek ingeneem. Amen. Hoekom sal hy ons plek inneem? En ons allemaal weet, is die verlossingsplan, ne? Ja, correct. Dis omdat ons gesondig het. En daar die sonde las moes vat vir ons, ja, op die einde van die dag. So, dit is baie belangrik, dat ons die verlossing, wat Christus vir ons geet, en wanneer jy dan die sabbat onderhou, ja, dan sê jy, dankie Here. Correct. Dat jy vir my intree. Dankie Here dat daar verlossing vir my is, en dit wys vir ons ook op 'n toekomstige dag van rus. Correct. Wat ons vrygestel gaan word van die sondelas. En ek dink op dieselfde tyd dan bring jy aanbidding en daardie vrees, nie soos bang vrees nie, maar die vrees vir die Here God.
dat, soos wat hierdie vers nou gesê het, hy wat al daardie dinge vir ons deurgemaak het, dat ons die wetloop van die lewe kan aanpak, en dat hy nou in die regte kant van die troon staan, wat ingetree het vir ons, en ek dink as ons die Sabbatdag onderhou, dan bevestig ons net weer eens, en ons sê vir die Here basis dankie, en ek dink dis hoekom die Here vir ons aan die, in die Genesis dit, of in die wet sê, gedenk, onthou, die Engels sê remember, ja. Onthou die Sabbatdag, want het is belangrijk. Ja, want as ons die Sabbatdag dan vergeet ons die verhouding ja. Wat ons met God moet hê. Correct. En dan is daar nie meer een speciale tyd saam met hom nie. Ja. So die Here het een plan vir die mens gehad van die begin af. Yes. En daardie plan, die Here wil hê ons moet iets speciaals wees. Ja. En, hy, en dit is hoekom hy, as iemand toch vir jou speciaal is, en jy hoor hulle kom vir jou kuier, kyk, dan sit jy alles recht. Die beste. Maak spesifieke plannetjies. En, ja. En wat jy wil, die persoon wat nou vir jou kom kuier, ja. Wil jy, ek wil sê, een beetje bederf, maar jy wil hulle speciaal voel. Speciale voel, definitief. Nou, wat het die Here vir ons? Wat wil hy vir ons hê? Weet omdat dit is seker een van my gunsteling gedeeltes in die Bybel om hierdie plan vir ons te doen. Ons kan blaai in die Nuwe Testament na 1 Petrus 2 vers 9 toe. Exodus gee ook vir ons idee van die plan, maar ek hou daarvan vir hoe hy in 1 Petrus sê, en het sê, julle is echter een uitverkore geslag, een koninklike priesterdom, een heilige nasie, een volk wat behoort aan God, zodat julle die deugde kan verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbaarlike lig. Okay, so, hy wil hê, ons moet een uitverkore priesterdom wees, uitverkore volk wees. Uitverkore volk. En wanneer ons te vinnig teruggaan, dan sê ons vir ons daar, en in Genesis het ons gelees, en ons het laatst ook daar gekyk, ons moet, die Here het die Sabbatdag geseën, ja. En dit geheilig. Correct. En hy het deur daarop te rus. Ja. So, hoe kan ons ook daar die seën dan ontvang op die Sabbat? Ek sê altyd, die antwoord is in die vers. Ja, ja. Deur, soos God gerus het van sy werk, correct, kan ons doen. Dit ook heilig, en wanneer ons sy dag heilig, dan heilig hy ons ook. Ja. Dan word ons vir hom daardie speciale volk, wat sê, ons staan by die God wat ons verlos het. Ons weer, ander, ek ding moet ons elke keer sê, wanneer ons die Sabbat onderhou, elke week wanneer die Sabbat kom, dan erken ons glo in die Skepper God. Amen. Ons glo nie net in die Big Bang Theory, nee. Ons glo in die Skepper God, correct, deur net die Sabbat te onderhou. En ek dink hier soos weer eens wat bevestig, wat ons ook gelees het in Deuteronomium, wat die Here het hulle geroep uit Egypte, uit ballingskap uit, tot vryheid, weer eens sê dat hier son hierdie vers, uit die duisternis, die donker gevangenis sal ek maar sê, geroep het tot sy wonderbare lig, waar ons vryheid kan ervaar. En ek dink op die einde van die dag is dit die proses van heiligmaking, en ek kan net sien, as ons hierdie vers so deurgaan, die Here is 'n geskenk vir die mens, en hoe speciaal dit eintlik is vir ons, ja. om die Sabbat te onthou. En eintlik hoe belangrik het is vir ons lewe, en ook ons verhouding met Christus op die einde van die dag. Dis vir my wonderlik om dit te sien. Ja, ek sit nou hier in my agterkop en dink, Pierre, party mense sal vir ons vra, ja, maar hoe kan jy nou geskenk van tyd kry? Maar weet jy wat, baie keer as mense vir kompetisies inskryf, ja. Of iets, dan kan jy 'n vakansie wen. Ja. Jy moet die tyd uitsit. Jy moet die tyd uitsit. Jy kan die vakansie kry, ja. Maar as jy nie die tyd uitsit om op die vakansie te gaan nie, ja. Dan ervaar jy niks, dan kan jy maar sê jy het gewen, maar dit beteken vir jou niks, en die Sabbat is die selfde ding, ons kan erken daar is die Sabbat, maar as ons dit nie gaan hou nie, as ons nie die vakantie gaan neem nie, dan het ons nie daardie ervaring nie, ja. So baie keer weet ek nie wat ek mis totdat ek die Sabbat gaan onderhou en daai ervaring het om saam met medegelowiges, ja. En saam met Christus
tyd deur te bring nie. As ek het so prakties voor gesê, dan my vrou, haar liefdestaal is tyd. Dit is hoe sy liefde ontvang, as ek het so kan sê. So vir haar is dit nie belangrik om een fancy car of een diamant, halsnoer of dit is nie vir haar liefde nie. Vir haar is liefde as ek letterlik net tyd een dag een kant toe sit en een kopje koffie gaan drink saam met haar of net een piknik, niks fancy nie, geen fancy restaurant en niks op baie geld, maar nie net tyd vat om met haar tyd te spandeer. Dit is vir haar die beste ding onder die son. En ek dink, daar die tyd wat ons dan een kant toe sit vir die Here, gaan vir ons soveel meer kostbaar wees as wat ons eie ding doen op die einde van die dag. Nou, as ons nou verder kyk, kom ons kyk een bietjie na een voorbeeld. Hoe het Jesus die geskenk van tyd? Ja. Hoe het hy dit met andere gedeel, want ons het altyd soke bandjies gedra en sê, what would Jesus do, as ons in een situasie is, so, wat het Jesus gedoen, op die Sabbat, behalwe om, kom ons los het vir die tekstvers om vir ons te antwoord, voor ek net die antwoord, hier my kop uit, Markus 1, vers 21, denk ek, tot 28, is een hele stukkie, maar ek denk as jy vers 1 lees, dan kan ons klaar al achterkom wat er daar begin gebeur. Ja, ek denk, en dit is weer eens, is op die Sabbatdag, het sê in vers 1, en Jesus het geneesing gebring op die Sabbat. En wat interessant is, dit is nie net daar die vers nie, die volgende eniekie sê dieselfde, weer eens geneesing, weer eens die Sabbat. Op die Sabbat, ja. So dat geneesing plaasgevind, so die Here het na mensese behoeftes omgesien. Ja. Fisiese behoeftes het hy omgesien. Korrek. Die ander punt wat dadelik uitkom in vers 1 is vir my, en hy dadelik op die Sabbat het hy in die sinagoge ingegaan. En begin leer. Korrek. Nou, die sinagoge, ons kan ons vergelyk met deesda, hy het kerk toegegaan. Ja, hy kerk toegegaan. En hy het begin leer. Met ander woorde, dit is ook vir ons een manier om te sê, as Christus, een gedeelte van sy Sabbatdag spandeer het saam met mede-Christene om met die woord van God uit te lees. Excuse, wat hy self is eindelijk, nee, want Christus is die woord. Ja. En die woord het lewe geword, vlees geword. Nee. Met ander woorde, het hy tyd saam met hulle spandeer, maar hy het nie net dit gedoen, kerk toe gegaan en huis toe gegaan, as hoe bietjie net gaan rus, want hy het om doodgewerk die rest van die week nie. Nee, hy het dan ook nog steeds tyd met die mens. Met mense spandeer, daai konsep van tyd. En dan het hy hulle fisies aangeraak. Ja. Met ander woorde, weer eens, jy kry weer eens daai vrystelling, wat die Sabbat jou vrystel van die sonde, het Christus hulle vrygestel van hulle fisiese siektes. Want as jy letterlik die volgende gedeelte gaan lees van 29 tot 34, dan is dit weer eens op 'n Sabbatdag nadat hulle uit die sinagoge gekom het en dadelik saam met Jakobus en Johannes na Simeon en Andries se huis gegaan het. So hy het ook nie net huis toe gaan, hy het tyd saam met ander mense spandeer, na ander mense se huis toe gaan. Wat ek denk ook een goeie ding is, want weer eens, as ons terugkom na waar die Sabbat gebouw is, so dat ons kan sien in die voorbeeld in Adam en Eva's geval, is het tyd om verhoudings sterk te maak. Nie net verhoudings tussen ons en God nie, maar ook verhoudings tussen ons en ons medemens. En ek denk dit is waar die Sabbat soveel krag eintlik kan hê, want dit bou verhoudings en maak verhoudings sterk. Ja, dis een dag wat jy nie eintlik kan sê, maar ek het nie tyd nou vir mense nie. Korrek. Dis as jy dit wil doen, dan wil ek amper sê, dan is jy besig om te sondig, as jy sê, jy het nie tyd vir ander mense nie, want die tyd word spesiaal vir jou gegee, om tyd met God, natuurlijk as ons kerk toe gaan, en dan daarna, tyd met ons medemens. Nou, ek weet nie van jou nie, maar jy het nou nog nie kinders in die huis nie, maar en myne gaan amper een van die dae, die laastes gaan amper uit, maar dis een algemene praktijk. As vrijdag aan het aankom, dan raak ons allemaal rustig, ons sit allemaal saam in die sitkamer, ons luister na christelike muziek, en ons gesels oor die week, so dis samen sy met die familie, vrijdag aand waar ons al reeds begin, om tyd saam met mekaar te spandeer, sabbatochtend is het tyd saam met medegelowiges om saam te spandeer, en dan die middag,
kan een mens gewoonlijk uitgaan en lekker maaltijd saam met iemand hee, iemand anders, selfs buiten jou gesinsverband, om die verhoudingen te bou. Correct. Mense wat dieselfde as jy glo, en dan ook mense wat dalk heeltemal anders as jy glo, en dan ook dalk om so bietjie, ons noem het altyd uitreik werk te doen, ja. Naar iemand anders toe uit te reik, om vir hulle iets te kan beteken, om hulle bietjie vry te kan stel. Correct. Op die sabbat van dit waarmee hulle sukkel. So dit is waarvoor die sabbat vir ons gegee is, om dit te kan doen. Maar ons sien dat van hierdie gedeeltes en ander gedeeltes in die skrif, wanneer Jesus mense op die sabbatdag gezond gemaakt het, en die skrifgeleerdes en die fariseers was daar nabij, dan het hulle, dan het dit nie hulle goedkeuring weggedraai. Nee. Hoekom nie? Wel, hulle het meer letterlijke wettiese manier daarby uitgekyk. So, hulle het die wet van die 10 gebooie gevat en basis hulle eie wette rondom dit geskryf om die 10 gebooie te kan onderhou. So vir hulle was dit, jy het niks gedoen op een sabbat nie. Alles was voor die tyd gedoen en jy kon nie eers hierdie geneesing of een. Vir hulle was dit verkeerd. Selfs as ons een ander voorbeeld kyk van die disciples wat honger was en in koringare geblik het, die fariseers het dit daarop neergesien en gesê, dit is verkeerd. Maar ek denk dit is wat die Here vir hulle die groter prentjie van die sabbat probeer wys het. So as ek het so kan sê, en ek het al in die verlede een preek daaroor gedoen, dit is nie net een dag van moeds en moenies nie. Daar is eintlik soveel meer met aan die sabbat. Daar is soveel dinge wat ons moet doen en kan doen en lekker is om te doen. Want byvoorbeeld, deur die week kry ons nie tyd om tyd met ons familie te spelen. Ons is so bezig met ons werk en ons moet dingetjies klaar kry en vir ons wat moet voorsien vir die familie, ons kry nie tyd vir die dingetjies nie. Ons kry nie tyd om met ons vriende en medegelowiges tyd te spandeer nie. Elkeen van ons hardloop rond ons werk van 7 tot 5 of 8 tot 5 en ons by die huis kom, is ons moeg van die dag en dan wil ons net partykeer rustig wees en TV kyk. En as ek het nog een stapje verder kan vat, ons kry ook nie eers altyd tyd om met die Here tyd te spandeer nie. En ek dink dis ook om die sabbat daar vir ons gestel is, om al daar die wekelikste rondgejaag en hardloop een kant toe te sit en kyk op wat werklik belangrik is, en dit is ons verhouding met God en ons verhouding met ons medemens, en om daar die tyd een kant toe te sit vir dit, en op die einde van die dag gaan dit ons levenskwaliteit beter maak en ons lewe kwaliteit beter maak ook herstel vir as daar enige foute was. So dis weer eens geskenk van God af. Dis hoekom hy dit ook heilig gemaakt het, in my opinie. So as ek nou vinnig kan kyk net, en terwyl jy gepraat het, denk ek daaraan, die fariseers het ongelukkig nou nog nie Markus 2 vers 27 gehad nie, ja. Hulle het nog nie gehad, ja. Nie, hy was nog aan skrywe in die toekomst. Maar daar is een groot verskil tussen die letter van die wet. Correct. En die gees, yes, van die wet. Yes. En die twee hardloop altyd saam. Ja, ja. Maar die gees van die hele wet is liefde. Yes. Met ander woorde, as ek, soos die skrifgeleerders wil sê, ja, maar jylle is nou bezig om die koringare uit te vry, jy is bezig om te oes, maar die persoon is faal van die honger. Ja, ja. Waar is die liefde daarin? Correct. Met ander woorde, die dinge waarvoor die wet vir ons gegee het, is liefde, want eerste 4 gebooie, liefde teenoor God. Laatste 6 gebooie, liefde teenoor jou medemens. Correct. Jy sal nie van hom steel nie, jy sal nie van hom lieg nie, jy sal nie so goed begeer nie, jy sal jou ouers eer. Ja. En. Hmm. Met ander woorde, dit gaan alles oor die gees van die wet, dit gaan oor die liefde daarvan. En ek dink, hulle het, soos jy in die begin gesê het, hulle het nie die liefde gesien nie, hulle het nie die gees gesien nie, hulle het net na die letterlike gekyk. Correct. Jy mag nie. Ja. In plaas van om te kyk, wat daar wel vir ons kan doen. Met ander woorde, ons moet die wet en Markus 2, 27 moet ons by mekaar uitbring en sê, dis vir die wet sê, maar onthou, die sabbat is vir die mens gemaakt, is gemaakt om ons levens te verryk. Te verryk, ja. As ons nou vinnig kyk, kom ons kyk gauw, wat het Paulus
vir die Christene in Filippi vertel, van die heiligmakende werk wat daar is, want onthou, Christus het nou gesê, die Sabbat het hy geseën en geheilig. Ja. So met ander woorde, wanneer ons met hom tyd spandeer, op daardie geseënde dag, dan kry ons ook 'n bietjie van daai heiliging, want ja, tyd in God se teenwoordigheid is gelyk aan heiligmakingsproses. Ja. En ek dink dit is, ek dink hierdie gedeeltjie en hulle kan dit lees in eerste Filippense 1 vers 3 tot 11 as ons kykeraars dat dit dalk wil gaan lees, maar ek dink dit is so belangrik om ook hierdie gedeeltjie te lees en dat ons weet waaroor hierdie heiligmaking proses en Sabbat ook te doen het en dat dit ook nie net is ek dink dit is vir my mooi dat dit ook vir die vreemdeling in ons poorte ook op die einde van die dag alles soos ons voorheen gesê het, ja, gelees het. So, kom ons kyk gou-gou. Daar's baie goeie goed vir ons gegee, maar daar's ook 'n bietjie van 'n vermaning vir ons gegee en kom ons kyk daar na 2 Petrus 3 verse 10 tot 18 is daar vermaning vir ons gegee. En wanneer ons daar 2 Petrus hoofstuk 3 kyk, dan sien ons daar dit praat daar van die wederkoms van die Here. En vers 10 begin het, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemel met 'n gedruis sal verbygaan, die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie. Met ander woorde, as ons sê, maar ons lewe in die tyd van die einde, ja. Dan moet ons mos meer godvrugtig lewe. Ons het baie veel ons sien dit raak en ons in ons lewe nie heiliger nie. Ja. En een van die maniere om daai heiligmakingsproses deel van ons lewe te maak is om tyd met God te spandeer op die Sabbat. En dit is en ek dink dit is waar die Sabbat so sterk is, want ons het baie tyd om nou met die Here tyd te spandeer. En as ons meer na hom kyk, dan word ons meer soos hy. Ja. En dis die mooi daarvan. So met ander woorde, die res van die gedeelte kom baie duidelik daar uit, dat hulle vir ons sê, hoe meer ons die dag van die Here, die wederkoms, sien nader kom, ja, hoe beter sal dit vir ons wees, om dan die Sabbat te onderhou, want dit sal ons voorberei, correct, vir daardie groot dag, en ons kan deel in die heiligmaking, want die Sabbat is daar, ja, om ons heilig te maak saam met die Here. Ek wil net een versie uitlig en dit is vers 18 en dit sê, sorg dat julle aanhou groei in die genade en kennis van die Here en Verlosser Jesus Christus. Want hy het nou gesê, al daardie dinge gaan gebeur, maar sorg dat jou verhouding, jou kennis van hom sterk en goed is. Moenie laat dit afgebreek raak, want ek dink op die einde van tyd gaan dit moeiliker raak om die kennis te doen, want daar gaan soveel kennis wees, soveel dinge wat ons moet lees, soveel dinge wat daar buite is, en soveel dinge wat ons dalk mismoedig gaan maak, wat ons hartseer gaan maak, wat ons af gaan takel, maar op die einde van die dag, waar ons hoop, ons liefde, ons toekoms in is in Christus, en dis hoekom ek dink hy sê, sorg dat jou kennis van sy genade, maak dit sterk, maak hy verhouding sterk. Ek hou van wat jy sê, en terwyl jy nou praat, dink ek ten slotte aan Martin Luther, ja, daai groot hervormer. Hy was besig en hy het een dag uitgekom en een van sy mense wat saam met hom was, het hy vir hulle gesê, ek het vandag soveel dinge om te doen. Ja. En baie van ons kan daarmee vereenselig. Ja. Ons het so baie dinge om in 'n dag te doen, daar's nie genoeg dag. Ja. Vir die dinge nie, ja. En dan baie keer kom ons en ons skeep die Here af, sodat ons die dinge kan klaar maak. Ja. En Martin Luther se antwoord was, ek sal vandag ten minste vir 3 ure moet bid, ja, om deur my dag te kom. Nou, logika maak nie al dag vir ons sin nie, maar nou vat jy nog 3 ure uit jou tyd uit, moet jy nie die 3 ure gebruik vir die dinge en die dinge klaarmaak nie. Maar Martin Luther het dit goed gedink om te sê, ek gaan vir 3 ure lank bid, ja, sodat ek deur my dag kan gaan. Met ander woorde, hy het die vertroue gehad in die Here. As hy tyd met die Here spandeer, correct, dat die Here hom deur die dag sal vat. Maar ons
lewe in besige lewens. Korrek. Hoe kan ek 1 uit 7 dae heeltemal van alles ontslaa raak en niks doen wat 'n inkomste bring nie en net rustig wees? Ek gaan nooit alles klaar kry nie. Ja. Ek wil jou aanbeveel. Doen wat Martin Luther gedoen het. Vat daai dag af. Korrek. Rus in Christus. Skerp jou verhouding met hom op. En ons sal sien dat die res van die 7 dae, die res van die 7 dae wat oor is, is die 6, nê? Ja. Is genoeg vir ons om al ons take te verrig wanneer ons eerstens tyd saam met die Here spandeer. Korrek. Dit was lekker om hieroor te gesels. Amen. Ek weet ons gaan weer 'n lekker Sabbat ervaar. Definitief. saam met vriende en dis altyd lekker om in die Sabbatsure in te gaan. Amen. Ons sien altyd uit na die Sabbatsure. En ons wil jou ook nooi om 'n Sabbat te ervaar. As jy dit nog nie gedoen het nie, gaan lees die skrif. Onthou die Sabbat van sononder Vrydag aand tot sononder Saterdag aand en sit 'n bietjie tyd uit. Spandeer tyd saam met jou familie. Spandeer tyd saam met ander mense om die gemeenskap te kan help. Maar gaan ook kerk toe. En spandeer tyd op die Sabbatsure saam met gelowiges wat ook sê ons glo in die Sabbat van die Here ons God. Ek dink ons moet ook net vir luisteraars sê as hulle wil meer weet oor die Sabbat, is die e-posadres en kontakbesonderhede is in die beskrywing van die video en hulle kan ons net kontak en ons sal vir meer inligting oor die Sabbat kan gee. Oor die Sabbat en dalk 'n studie vir jou oor die Sabbat kan gee en vir jou 'n paar ekstra verse na die Sabbat toe kan vat. Maar dis wonderlik om die Sabbat te kan ervaar. Dis wonderlik om tyd saam met die Here te kan deurbring. Dit was lekker om vandag saam met jou tyd te kan deurbring hier in die ateljee en miskien Pier, ek weet jy het vir ons begin met 'n gebed, maar ek gaan vir jou vra ook om af te sluit met 'n gebed. En dan vir diegene wat dalk nog 'n besluit moet maak om daardie spesiale tydjie af te kan knyp en saam met die Here te kan spandeer, dat jy hulle sal opdra aan die Here. OK, kom ons sluit die oë. Dankie liewe Heer dat U ons genadige en liefdevolle God en Vader is. Liewe Heer, dankie vir hierdie wonderlike geskenk wat U vir ons gegee het, hierdie Sabbatdag waar ons een toe kan sit, waar ons tyd saam met U en tyd saam met ons medemens kan spandeer, waar ons verhouding sterk gebou kan word. Heer, ons dank U daarvoor. Heer, ek wil ook diegene wat daardie besluit moet maak, wat dalk bietjie sukkel om daardie dag een kant toe te sit. Heer, dat U met hulle sal wees in die besluit. Stuur die Heilige Gees om hulle te verfris, om hulle te lei in die besluite wat hulle sal maak. Heer, want ons weet, as dit baie keer vir ons onmoontlik is, vir U is niks onmoontlik nie. As ons iets vir U doen, sal U vir ons die krag en sterkte gee om daardie besluite te deur te bring en te volvoer. Heer, ons dank U vir U liefde en ons dank U vir U kennis wat U vir ons gegee het in die Bybel en dank U dat ons meer van U kan leer. Heer, ons bid hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar net in Jesus naam alleen. Amen. Amen.